Volgende op Vat Jou Goed en Trek. Frans, handteken, ek was vir julle beloof, ek het die beste van die beste vir julle gaan kry. Kijk, is een lieflike groot onthaal area. Ek dink maar net, dit is baie beknop. Ek wil net vir jou sê, hierdie is regtig een van die mooiste goed wat jy al gebouw het. Oké. Okay. Het eers bietjie sy ego streel, soos 'n kat sal maar. Vat Jou Goed en Trek, vrijdag aand 5:30, slegs op Kijknet.